Baie welkom aan al my kykers by die program Vroue in Verhouding. Dis soos altyd vir my groot voorreg dat ons 'n bietjie kan gesels oor ons as vroue in verhouding en ons sê ook sommer welkom aan die manne wat ingeskakel het, want dis baie goed dat hulle ook altyd hoor hoe ons koppe werk of dalk baie keer nie werk nie. Vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor vroue in die werkplek. En dis 'n baie interessante onderwerp want daar is soveel kere veral in die laaste tyd wat vroue bietjie onseker is oor wat is hulle rol, mag hulle werk, moet hulle 'n korporatief wees, wat verwag die Here van hulle, moet hulle nie liewers by die huis bly en 'n tuisbly mamma wees nie, maar kom ons maak nou net hierdie speelveld gelyk, sommer aan die begin daarvan. Spreuke 31 vers 16 sê, hierdie deugsame vrou, dink oor 'n stuk grond en sy koop dit, tussen al die ander dinge deur wat sy doen, sy sorg vir haar familie, sy sorg vir haar man, sy doen elke ding soos wat dit moet wees volgens die woord van die Here. Maar dan kom hierdie skrif ook in wat sê, sy dink oor 'n stuk grond en sy koop dit. En dit sê vir my, dat ons is welkom in die besigheidswêreld. So, laat ons nou daai ding vir eens en vir altyd begrawe, ons kan ook in die korporatiewe wêreld ons merk maak. Maar dit gaan vir my oor twee dinge in hierdie geval. Die eerste een is balans. Dis so belangrik, dat ons balans moet hê in ons lewens. Tussen ons werkplek, ons tuiste wat ons skep vir ons gesin, en ook in ons verhouding met God. Dit mag nooit agterwee gelaat word nie. En dis nie altyd maklik om daai balans te kry nie. Nou ek was in ek wil nie sê in die bevoorregte posisie nie, maar ek was in die posisie om in die korporatiewe wêreld dit van alle kante af te kan ervaar. Ek was 'n employer en 'n employee gewees. So ek het as 'n eiendomsagent gewerk. Ek het musiek gegee. Ek het ek was 'n rep. Ek het allerlei dinge gedoen. En ek het ook op 'n stadium my eie besigheid gehad waar ander mense vir my gewerk het. En deur dit alles is daar 'n fyn lyn van balans wat 'n mens nooit maar nooit moet probeer versteur nie. En Here, maar hoe kry ek dit reg? Hierdie 'n dag het net 24 ure, nê. Nee. So ons moet die Here vra om vir ons te help met hierdie balanssaak. Want weet jy of ek hoef jou nie eens te vra weet en jy weet, hoe vinnig kan 'n mens uitbrand? Hoe vinnig kan jy voel, Here? Regtig, daar is net 24 ure en party daar voel dit vir my daar's net 14 ure in. Want hierdie lewe is so gejaag en ek moet myself op 'n punt kry en myself in stukke deel om oral te kan bykom. Maar weet jy, die Here gee mens krag. As ons kan sekere besluite ferm neem, as ons kan weet wanneer om te sê ja en wanneer om te sê nee, het ons al 'n groot oorlog gewen. Want baie keer bring die ou vyand dingetjies op ons, klein dingetjies op ons pad langs, en dit lyk vir ons belangrik, en dit lyk asof dit die regte ding is om te doen, en dit lyk asof dit nou is waar die Here wil hê ons moet wees, maar ons moet daardie ingesteldheid hê vir die Heilige Gees, om te kan sê, Here, hierdie taak, of hierdie oproep, of hierdie vraag wat nou na my toe gekom het, is dit in u wil? Here, het ek regtig tyd om daaraan ook aandag te gee? Want my verhouding met die Here kom altyd eerste. En dan is dit my gesin en my tuiste en dan is dit my werk. Nou ek weet dis moeilik, baie kere. Dan is daar 'n keuse wat moet gemaak word en in ons harte is ons seer en stikken wat ons wil graag eintlik eerder by ons kindertjies se netbalwedstryd gewees het of by die rugbywedstryd of by die atletiek of ons wou baie graag eerder 'n aand saam met ons geliefdes spandeer het, maar die werk en die plig roep. Dit gebeur ook en ek is nie vandag hier om te oordeel nie. Ek is hier om vir jou moed te gee. Ek wil jou motiveer en sê, al het ons foute gemaak in die verlede, al het ons verkeerde keuses gemaak, al moet ons soms 'n keuse maak wat in ons harte ons seer maak, ons kan altyd weer opmaak. Ek moes baie keer ook vir my ou kindertjies gesê het, mamma kan nie vandag daar wees nie, as gevolg van die werk, maar môre sal mamma julle vat vir 'n roomhuis om op te maak. Ons moet maar kan kompromieer met sekere dinge, en ons moet in ons harte onsself kan oortuig, ons het die beste gedoen wat ons in ons vermoëns is. 'N Ander lyn wat ek graag wil hê vandag oor wil gesels, dit is ons gesindheid in ons werksplek. En dit is 'n moeilike enetjie, hè. Of jy die werknemer of die werkgewer is, jou gesindheid het altyd 'n groot deurslaggewende rol in ons werksplek. Weet jy, jy kan in 'n mannewêreld voel jy moet nou jou tawwe kant wys en jy moet wys jy kan jou man staan en jy kan ook hierdie werk doen, maar nog steeds kan ons die gesindheid van Christus hê en dit daarmee doen. En weet jy, ek het al gesien dat baie kere het dit hoë kwalifikasies
ver voorbij gegaan. Ja, dit is nodig dat ons moet gekwalificeerd wees vir dit wat ons doen. Maar wanneer ons dit met een mooie gesindheid doen, gaan het baie keer wees dat hulle jou eerder gaan aanstel boor andere, want hulle sal sê, daar's mensenverhoudinge wat ons na moet kyk, en hierdie persoon weet hoe om met mensen te werk, om jou gesindheid mooi te hou, om altijd die lucht van Jezus uit te straal, al is dit ook hoe moeilijk, al voel het vir jou vandag, Here, ek wil om eerder vir hom of haar, eerder vir morsel soos 'n kriek onder my voet. Nee, ons moet daai gesindheid hê, daar's 'n manier om 'n ding te doen. Nou, jy weet, ek het 'n prachtige pastoor geken, ou oom Gert Jacobs, en hy het baie daar gesê, kind van God, jou reg is weg, en jou wil is nul, en dis baie moeilik. Baie keer voel ons, Here, maar ek het 'n reg om nou my sê te sê, en ek het daarom nou ook die reg, en vooral in vandagse dae wat ons so met die menseregte kommissie en al die dinge gebombardeer word, begin ons al hoe meer voel, nie, maar hoor, ek het daarom 'n reg, en ek kan daarom my ding doen, en ek kan my sê, maar ons moet altyd in ons agterkop onthou, Here, wat verwag u van my? Hoe wil u hê moet ek hierdie situasie hanteer? Here, hoe moet ek nou maak? En hy is so getrou, en die Gees van God is so getrou, hy sal jou nooit teleerstel nie. Die woord van die Here sê, hy, die Gees van God, sal ons leer en lei in alle waarheid. Ek wil jou vandag die versekering gee. As jy op die Gees van God vertrou, wat binne in jou is, daar die Gees wat soveel krag het, dat het Jesus Christus uit die graf uit kon laat opstaan, as jy daar die krag binne in jou ontdek, en jy kan dit vertrou, is daar vir jou baie hoop. Sal jy sien hoe jy die trappe klim in hierdie lewe, en hoe God vir jou sukses gee, ook in jou werksplek. Maar ons moet op hom vertrou, ons moet hom voor oe hou, ons moet sê, Here, stap u voor my, ek sal volg in u spore. Mag die Here u ryklik seën, en mag u vandag ervaar, dat God is met jou, hy is in jou, hy is om jou, en hy gee vir jou nuwe krag. Amen.